Welkom by Glam Guru. My naam is Hernan Botma en vandag raak ek begeesterd oor rooi. Om 'n natuurlike rooikop te wees is uniek. Slegs 2% van die wêreld se bevolking het rooi hare. En daar word soms snaaks na rooikoppe gekyk, want in ons wêreld word anders mos nie sommer aanvaar nie. In mooi maak tydskrifte is daar altyd hoop, beraad en advies vir brunette en blondines. Rooikoppe moet maar self op eie stoom uitvind wat werk en wat nie. Annelies Karstens met haar vinnige temperament soek 'n voorkoms wat haar kalmer en koeler laat lyk. Anne-Marie van Wyk, wat sopas met die hulp van Slender Wonder meer as 30 kg afgeskit het, wil haar nuwe fietsevoorkoms vandag afrond. Ek het 'n teerplek vir die buiteperd en daarom het ek besluit om vandag die skoonheid van natuurlike rooikoppe te bewys en te besing. Ek is Annelies Karstens en wat ek doen vir die lewe is, ek is 'n sagte ware toetser. Ek is nou reg vir 'n verandering. My naam is Anne-Marie van Wyk. Ek was baie oorgewig en net daar en dan het ek besluit ek gaan nou 'n bietjie Slender Wonder en ek het 'n totaal van 30 kg verloor. Nou het die Viking vrou van Afrika nog verdere mooimaak uitdagings. Hulle voorsate kom oorspronklik van die nat en koue Skotland en Skandinawiese lande. En nou moet die erfgename hier in die harde skroeiende Afrika son met hulle ligte velle oorleef. Saam met Slender Wonder het Anne-Marie haar vetduiwel storm geloop en vandag, 30 kg ligter, word hierdie metamorfose voltooi. Annelies is weer op soek na 'n kalmer voorkoms vir haar vurige temperament. Ek is getroud, ek het 2 kinders, pragtige 2 kinders. Die seentjie is die oudste, hy is 3, Joshua, en dan het ek Danel vir 9 maande. Annelies, met hierdie bos natuurlike rooi hare sal jy nooit in die massas kan verdwyn nie. Nou, omdat natuurlike rooikoppe so in die minderheid is, is daar baie min plekke waar hulle regtig kan gaan aanklop vir raad en advies omtrent skoonheid. Maar ek hoop vandag gaan ek vir jou baie inspireer. Nou, baie rooikoppe is bang om te eksperimenteer met grimering, want hulle is altyd bang dit bots met hulle natuurlike vlamrooi haarkleur. Maar vandag gaan ek vir jou wys hoe jy met behulp van baie sterk kontraste jou hele voorkoms kan verander. Dit is steeds sag en natuurlik vir kantoor, maar dit lyk net so fantasties ook in die aand as jy byvoorbeeld sou uitgaan. Jy het 'n tipiese hartgesigvorm en hartmeisies lyk goed met lang hare, maar ek wil hierdie bos hare van jou so 'n bietjie tem. Nou, jy het 'n effense spitsneus, so daarom het jy 'n kuif nodig. Ek gaan ook van jou lengte verloor tot ongeveer hierdie lengte so, en ons gaan dit in sulke definitiewe lae sny, sodat jy dit nog steeds sag kan dra vir die werk, maar oor naweek as jy by die huis is, is dit lank genoeg sodat jy dit lekker los en wild kan dra. Nou, baie rooikoppe soos jy maak hierdie fout, hulle gaan sit sonstrepe in hulle hare wat hulle vreeslik vaal en uitgewas laat lyk. Nou, ek wil graag daai oorspronklike vlammende sprankel terugsit in jou hare waarmee jy gebore is. En daai kleur is ongeveer hierso so. My kleurspesialis Adele kan nie wag vir hierdie rooi uitdaging nie. Ja, die swart is nie vir my nie. Ek wil altyd 'n rooikop bly. Dis nou maar eenmaal rooikoppe se storie. Ten aanskoue van 'n baba met 'n vlammende koperkop, oe en a die ooms en tannies en vreemdes. Soos rooikoppe ouer word, verdof hulle hare omdat baie haarkappers huiwerig is om rooi hare te kleur. Viking vroue moet nooit te ver weg beweeg van natuurlike oorspronklike kleurdiepte nie. Vandag is die einde van Annelies se vaaldae, want Adele kies vir haar 'n koperrooi skakering wat haar hare gaan herstel tot hul eertydse vlammende glorie. Ek is getroud, my man se naam is Chris. Ons het saam 'n seentjie, sy naam is Christopher. Ek is ook gediagnoseer met rosacea. Dis maar rooigheid van die vel. Anne-Marie, danksy Slender Wonder is jy nou offisieel, maar jy het nou 'n splinternuwe figuur waarop jy baie trots kan wees. Vandag gaan ek sorg vir die afronding. Nou, een ding wat jy en baie rooikoppe in gemeen het, is 'n baie ligte en bleek velkleur, maar dit beteken jy kan baie meer eksperimenteer met kleur. Het hang net af wat se kleure. So vandag gaan ek vir jou wys hoe om jou oë jou mooiste fokuspunt te maak met sulke diep, ryk pruim oogskadukleure. Jy het 'n tipiese ovaal gesigvorm wat beteken jy lyk goed met enige haarstyl. Nou omdat jy 'n nuwe figuur het, wil ek hê jy moet hierdie haarsny sien as simbolies van 'n splinternuwe begin vir jou. So ek gaan vandag korter, veral hierso in jou nek. En dan gaan ek vir jou so 'n lang astrante kuif los. En dit is iets waarop jou Viking ouma van vroeër sommer baie trots op gaan wees met jou. Nou rooikoppe lyk goed met hulle hare bietjie donkerder. So my volgende verrassing, ek gaan definitief vandag jou hare donkerder maak, maar ek gaan jou natuurlike kleur, jou natuurlike rooi kleur gebruik as die sonstrepe wat deur hierdie donker kleur gaan vloei. En Adel, my kleurspesialis, staan gereed met haar verfkwaste en jy kan so lank deurgaan. Ek sal net definitief 'n rooikop wil bly. Ek sal nie swart of blond gaan nie. Natuurlike rooikoppe het so 'n unieke pigmentsamestelling dat die natuurlike rooi pigment altyd deur kunsmatige haarkleur gaan skyn. Vandag gaan Adel, my kleurspesialis, egter baie vernuftig te werk met Anne-Marie se hare. Eers weef sy definitiewe streepies hare uit en verf dit met 'n opknapper. Dis so slim, want dit gaan keer dat die hare kleur. Dan kies sy 'n veel donkerder kleur en bedek al die oorblywende hare daarmee. Volgens die modebase wil almal blykbaar hierdie jaar rooikoppe word. Ek juig want ek is 'n voorstander van uniekheid. So bly sit, want na die breek wys ek verder hoeveel genot ons almal uit hierdie twee Vikings se mooi maak sessie kan kry. Vandag vier ons saam met ons rooikoppe Annelies en Anne-Marie hulle uniekheid en om hulle selfs meer uniek te maak, hulle eie ontwerpers haarsny. Ja, as my hare kort gesny word, voel dit vir my of ek te vet lyk. Annelies, baie krulkoppe, veral die met die Skotse en die Viking bloed, klou so vas aan hulle lang hare dat hulle nie meer agterkom, dis nie meer in 'n styl nie, maar gelukkig is daar darm iets soos 'n lang hare haarstyl. Nou ek het vroeër vir Annelies beloof dat ek haar hare in baie laag gaan sny sodat sy dit darm nog van tyd tot tyd lekker woes kan dra. En die beste manier om laag te sny is kop onderste bo. Met haar kop nou so onderste bo, kam ek die hare reguit af en sny dit een lengte. Bietjie onortodoks, maar as sy haar hare teruggooi, is dit nou meesterlik in laag gesny. Haar prominente opwipneus kan maklik gebalanseer word met 'n kuif. Ek kam al die hare vorentoe, meet en glysny die kuif van kort na lank om die res van die laag in te skakel. My hare is maar oor die algemeen lang, want my man hou baie van lange hare. Hy het reeds vandag gesê, as my hare kort is, skeer hy sy hare af. Anne-Marie, ek dink as jy op die skaal klim na ek jou hare gesny het, gaan daai naald beslis nog 'n bietjie sak. Party mense drink 'n heildronk om 'n nuwe mylpaal te vier. Danksy Slender Wonder vier Anne-Marie haar nuutgevonde slanke figuur met 'n splinternuwe voorkoms. En ek sou sê, daar's min dinge wat kan kers vashou by die voelgoed ervaring van 'n splinternuwe haarstyl. Ek meet, kam en sny die haarlengte in die middel van haar nek. Perfek. Skuinslyne versag, daarom kry Anne-Marie 'n definitiewe kantpaadjie. Sy kry ook 'n lang kuif wat so oor haar gesig val. Dan sny ek die agterste hare in laag vir 'n mooi profiel. Ek sny nou die res van die styl verder in laag, want 'n moderne haarstyl moet altyd goed lyk, al waai die winde de mekaar. My grimeerroetine is maar plain. Ek gebruik net die een spesifieke kleur elke dag in en uit. Annelies, baie natuurlike rooikoppe hou net van subtiele aardse grimeerkleure. Maar jy weet, met 'n dramatiese haarkleur soos joune het 'n mens soms dramatiese grimering ook nodig en is heel moontlik om dit met aardse kleure te kry. Nou ek gaan twee sterk kontraste op Annelies se gesig skep. Nou die belangrikste ding wat rooikoppe egter moet leer, is om nooit hulle sproete heeltemal te probeer toesmeer nie, versag dit net. Sproete is meer gekonsentreerd oor die neusarea en onder die oë. Daarom wend ek net 'n tikkie full cover liquid foundation oor hierdie area vir ligte bedekking wat die sproetjie sal versag, maar steeds sal laat deurskyn. Die aardse kleur van die Hanon Sunkiss Blusher gee kleur aan 'n ligte gelaat. Ek wend dit so aan die kante van Annelies se gesig. Dieselfde blosser dien ook sommer as oogskadu en agtergrond vir haar pragtige groen oë. Die eerste kontras wat ek skep is prominente wenkbroue om aandag op haar oë te fokus. Ek gebruik altyd die Top Gel Wenkbrou potlood waarvan die kleur outomaties inskakeer en dus eksie perfeksie is, ook vir rooikoppe. Die tweede kontras is 'n prominente mond. En daarvoor gebruik ek net die Natural Gel Lip Liner. Ek aksentueer die boonste Cupido boog. Dan definieer ek die onderste lip. Die mondhoeke word nou bepaal. En dan verbind ek die mondhoeke met die ander lyne. Nou word die hele mond verder ingekleur met hierdie bessiekleurige lipomlyner wat net so sag is soos enige lipstifie. Dit smeer egter nie en hou ook heelwat langer vir 'n perfekte mond. Met die twee sterk kontraste klaar, wend ek vinnig 'n bietjie swart mascara aan Annelies se wimpers. En vir silwerdoekheldin drama rond ek die oë af deur swart liquid eyeliner op Annelies se boonste ooglid te trek. En vir die finale afronding, so 3 spuite Moisture Seal is enige warmbloedige vrou se versekering teen grimering wat afsweet. Onderlaag, mascara, lipstick uit by die deur. Nou ek het al reeds vir Anne-Marie onderlaag aangewend, so ons kan onmiddellik met die pret op haar oë begin. As 'n rooikop sterk oë wil skep met 'n verskeidenheid kleuropsies wat inpas by haar velkleur, kry vir jou die Hanan Day to Night Eyeshadow. Vandag gebruik ek die 2 pruimskakerings. Eers wend ek die ligte lila kleur oor die hele boonste ooglid vir sprankel. Die wit van rooikop se oë kan soms pinkerig vertoon en daarom skep ek 'n sterk oogdefinisie met 'n swart gel oogpotlood. Ek trek 'n lyn op die boonste ooglid en versprei die lyntjie met my vingers. Nou lyk dit soos 'n grys rokerige oogskadu. Volgende omlyn ek die onderste ooglid as ook die binnekant van die oë. Ek verkies 'n gel oogpotlood omdat die kleur maklik afgee, ideaal vir sensitiewe oë. Met die donker raam om haar oë lyk die wit van Anne-Marie se oë nou witter. Volgende wend ek die donker pruimskakering oor die hele boonste ooglid, vanaf die gesmeerde oogomlyner tot by die waai van die oog. En dan versprei ek dit ook so effens opwaarts. Nou versag ek die swart potloodlyntjie onder die oog met die pruimkleurige oogskadu. Rooikoppe verkies aardse kleure, maar moenie die fout maak om bruin mascara te gebruik nie. My swart mascara is boonop water en smeerbestand. Rooikoppe moet liefs enige bruin kleur op hulle lippe vermy. Gebruik eerder roospinke, soos die Rosebud lipstifie. Dit sal jou ligte gelaatskleur baie meer ophelder. As jy van nature soos baie rooikoppe 'n droë vel het, spuit as laaste stap so 3 spuite grimeerseelaar die Moisture Seal oor jou grimering en kyk die pragtige en onmiddellike glans. Om elke dag my hare uit te blaas, vat tyd. So ek geniet my krulhare. Mense met rooi hare is inderdaad besonders. Selfs die tekstuur van hulle hare is uniek. Dis meestal digter en grower, maar daar is geen haarprobleem wat nie deur een van my eie produkte kafgedraf kan word nie. Met die Hanan Color Infusion shampoos kan jy daagliks jou rooi hare as ware 'n sprankel inspuiting gee. Ons hou die shampoo elke keer vir so 5 minute aan en spoel dit af. Ek bewonder telkens weer hoe hierdie shampoo die natuurlike rooi ophelder. En as jy rooi hare het, mag jy nooit sonder opknapper gaan nie. Annelies, as jou haarstyl jou laat kalmer lyk, doen dit wonders vir jou Viking temperament. En ek gaan jou wys hoe om hierdie woeste bos krulhare te tem. As vrou met natuurlike krulhare dit behoorlik reguit blaas, behoort dit so te bly tot die volgende was. Toe maar, jy hoef nie alself te doen nie. Gebruik net 'n krulversagter, iets soos Blou Straight Lotion. Masseer 'n paar druppels krulversagter deur jou papnat hare. Kam dit dan deur met 'n breë tandkam. Met die stramheid van die krul nou versag, gaan die droogblaasproses soveel makliker en ook vinniger wees. Ek begin voor by die kuif. Die krulversagter vorm 'n beskermde laag om elke haar en so word dit verseël om soveel moontlik vog vanuit die atmosfeer buite te hou. Dis waarom die hare dan so lank reguit kan bly. Boonop sit dit hoop glans in Annelies se hare en aksentueer ook haar helderder haarkleur. Hierdie hare is nou pragtig glad en blink, maar Annelies hou van baie volume. En daarvoor het ek 'n koekekam en my sweetbestande Style Lock hairspray nodig. Isoleer 'n sirkeltjie hare op die kroontjie. Knyp dit so styf en pluiskam. Ja, nes jou ma gedoen het. Pluiskam so 3 keer aan die agterkant. en dan 3 keer aan die voorkant. Versprei die haargedeelte sodat dit natuurlik val. Spuit so 2 spuite met die haarsproei en lig. Spuit en lig, spuit en lig. Ek is maar net wash and go. Blaas die kuifie en uit by die deur. Anne-Marie, so 'n moderne haarstyl soos joune het nou moderne stileertegnieke nodig. Nou die lekkerte van so 'n korter styl, dis daarom baie vinniger en makliker as die lang hare. Natuurlike reguit hare sukkel nou maar eenmaal met volume en dit is hoekom Anne-Marie haar hare permanent gekartel of soos my ma sou sê gepermit. Nou al hoe minder vrouens perm deesdae hulle hare vandat hulle die haarverdikker, die Mohair Volumizing Mist ontdek het. 10 spuite van die Mohair Volumizing Mist op Anne-Marie se nat hare is heeltemal genoeg. Vir maksimum volume maak ek nou eers die hare met my vingers droog terwyl ek dit so effens van die haarwortels wegtrek. Ek hou hiermee aan tot die hare amper droog is. Elke haar is nou 3 maal sy normale dikte uitgeswel. Hierdie moderne styl is nou amper klaar. As jy egter van sulke beweeglike rondbonshare hou, druk 'n druppel Spiker Gel Wax in jou handpalm, wryf dit warm en speel met jou styl tot jy daarvan hou en die gel wax uiteindelik droog is. Mooi, né? As jy steeds bang is vir plat hare, drink 'n chillpil en trek die Stylock hairspray nader. Spuit en lig. Spuit en lig. Mooi wees was nog nooit so maklik nie en dit gaan die heel dag hou. Ek verwag om soos heeltemal anders te lyk en mal te lyk. Manon moet my vandag help om my figuur beter te laat voorkom, jy weet, mooi afwys. Vir rooi koppe soos Annelies en Anne-Marie het daar vandag lig opgegaan. 'n Boonop het Anne-Marie 'n kwart van haar liggaamsgewig met behulp van Slender Wonder afgeskit. En vandag was net die afronding op hierdie metamorfose. Na die breek gee ons saam met hulle die finale tree na hulle nuwe voorkoms. In vandag se mooimaak storie was rooi hare warm nuus. Koeler as komkommer Annelies en Anne-Marie met haar nuwe rietskraal figuur wag opgewonde om dit met ons te deel. Ek dink ek gaan sexy lyk en heeltemal anders. Die mense gaan my nie kan herken nie. Annelies, vandag het ons jou Viking temperament met 'n baie cool voorkoms gekalmeer. Maar ek wil hê jy moet kom kyk of jy daarvan hou. Ek hou baie daarvan. Maar vandag het ek nog steeds vir jou 'n baie natuurlike grimeervoorkoms gegee met natuurlike kleure, maar dit is heeltemal anders wat jy van tevore gehad het. Ek lyk soos 'n nuwe mens vir myself en ek kan nie dink dit is ek nie. En ek lyk mooi. Ek dink ek gaan my man se asem wegslaan. Nuwe rooi hare lyk stunning. Dit lyk baie, baie mooi. Ek is mal daaroor. Annelies het 'n splinternuwe voorkoms met haar gladde blink hare wat nou so speels rondbons. Haar prominente wenkbroue en perfekte mond is pragtig en dramaties, nes die filmsterre van ouds. Sy lyk vars en jeugdig in die kleurvolle somersrok wat sag om haar vou. Die soem is korter voor as agter vir fokus op haar mooi bene. Die neklyn komplimenteer haar sterk skouers. Annelies se nuwe voorkoms pas nou perfek in met haar borrelende persoonlikheid. Ek dink Annan gaan 'n hele nuwe mens uit my uitbring. Ek hoop om 'n baie funky, nuwerwetse voorkoms te hê. Anne-Marie, danksy Slender Wonder staan jy nou vandag hier 30 kg ligter. Nou jy het al die harde werk self gedoen en vir my was die afronding net 'n plesier. Maar kom kyk self. Dit lyk regtig baie beautiful. Stunning. Ek dink met jou splinternuwe figuur pas die splinternuwe haarstyl absoluut fantasties en hierdie haarstyl was absoluut simbolies van 'n splinternuwe begin vir jou. En ek hoop jy voel so mooi soos wat jy lyk, want jy lyk fantasties. Met die 30 kilo's wat ek met die hulp van Slender Wonder verloor het, dink ek gaan hierdie nuwe look wonderlik by my pas en ek dink ek gaan soos 'n model voel elke dag. Ek dink my man gaan eers geskok wees en dan sal hy dalk sê of ek weet hy gaan sê ek lyk beautiful en ek dink my seentjie gaan so proud wees, hy gaan my wil afshow by al sy maatjies. Anne-Marie se donkerder hare met die slim stonstrepe gaan koppe laat draai. Sy sal hierdie modieuse haarstyl op vele maniere kan dra. Haar warm, pruimkleurige grimering is steeds aards, maar met 'n kinkel, sag tog dramaties en dit pas uitstekend by haar donkerder haarkleur. Die kobaltblou bustle, oftewel peplum rokkie, beklemtoon haar nuwe kurwes en plat maag. En met die blou skoene en kleurvolle bykomstighede is Anne-Marie 'n ware voshaarnooi met 'n vars, speelse voorkoms wat by haar pas. Kinders se unieke karaktertrekke vorm hulle vir die res van hulle lewens. Een ding wat vir my uitstaan in die voorkomsbedryf is dat dit met behulp van moderne uitvindings al hoe makliker word vir individue om hulle self te transformeer en na hartelus te verbeter. As rooi hare jou vandag inspireer, wat keer jou? Jy kan deesdae selfs die kleur van jou oë verander. Maar mense kan spiere bou en as jy soos baie van ons al te maklik verlei word deur 'n garagepastytjie of 'n roomtertjie en as jy skielik skrik vir wat met jou in die spieël gebeur, roep se Muur Slender Wonder se hulp in. Saam kan julle maklik enige soete beproewing trotseer sodat jy, soos baie ander kan sê, niks proe so lekker soos die smaak van maar wees nie. Ons lewenskwaliteit en voorkoms hang van ons keuses af. So moenie langer toekyk nie, begin vandag self. Die lewe gaan veel prettiger wees as wat jy ooit kon droom. So van my Hanan Botma, tot 'n volgende keer, bly mooi. Die Hanan produkte wat ons vir hierdie ongelooflike Glam Guru transformasies gebruik, is nou beskikbaar in meer as 1000 professionele haar- en skoonheidssalon landwyd. As jy salon-eienaar is en ook Hanan in jou salon wil aanhou, kontak my hoofkantoor by 011 608 4065 en word sommer vandag nog deel van ons Hanan familie. In die Januarie Finesse gesels Denay Darren openlik en Bobby van Jaarsveld verklap wat kerk regtig vir hom beteken. Die Januarie uitgawe van Finesse is nou te koop. Het jy 'n vraag vir Hanan? Stuur dit na hanan@jacarandafm.com en luister na die Martin Bester Drive op Jacaranda FM 6:20 elke maandagmiddag. En dalk wen jy jou geskenkpak ter waarde van R2.500 van Hanan produkte. Slender Wonder is 'n beproefde mediese gewigsverliesprogram wat oorgewig en vetsug pasiënte behandel. As jy ernstig is om drasties gewig te verloor, vra jou dokter omtrent die vinnige resultate met Slender Wonder. My naam is Estelle Kap. Ek het 'n groot probleem met my hare. Dit vat my soos in 2 ure in die oggende. My naam is Charlene Reine. Ek werk vir 'n blommewinkel.